Dierbare Here Jesus, wat 'n groot voorreg om vandag weer om u woord te kan skaar. Geef vir ons verligte oë van die verstand, sodat ons kan begrip hê vir dit wat u vandag vir ons wil leer. En geef vir ons 'n ontvanklike hart om die woord in ons hart te bære, en sodat ons dit kan bedink nag en dag, soos wat Psalm 1 dit vir ons leer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Nou geliefdes, vandag praat ek met u net 'n kort gedagte rondom vertroue. Alles begin by 'n ervaring, en as jy kan praat van jou ervarings wat jy gehad het toe jy God vertrou het en wat dit vir jou beteken het. En ek dink dit is wat vir ons so belangrik is. Spreuke 3 vers 5 leer vir ons: vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. En dan gaan ons later weer 'n bietjie kyk na Hebreërs 11 vers 1 wat dan sê geloof is 'n vaste vertroue. Ek dink die geheim vandag lê by die gedagte rondom vertrou op die Here met jou hele hart. Nou, om God te vertrou beteken om oor te gee. Wat nie altyd so maklik is nie, want ons as mens wil in beheer wees. Daardie agter die stuurwiel gedagte. Met ander woorde, jy wil bestuur en net vir God as 'n passasier hê, of sal hom laat bestuur, maar jy wil vir hom voorskryf hoe hy dit moet doen. Nou, ek dink dit illustreer baie duidelik die gedagte van vertroue. Dis 'n woordjie wat maklik op ons lippe kom, maar wanneer ons dit moet doen, dan is dit vir ons 'n baie moeilike saak. En dan vind ons dit baie moeilik om sommer net te vertrou. Maar as ons kyk na die gedagte van die stuurwiel van 'n motor, en wanneer jy daardie stuurwiel vir iemand anders gee, het jy al die gesag en autoriteit wat jy gehad het agter die stuurwiel vir daardie persoon gegee. Die agter die stuurwiel is ook vir my aan die een kant is so 'n comfort zone waar ek voel ek is in beheer. En ons weet mos nou uit God se woord uit, gaan dit baie meer oor om oor te gee, beteken om die stuurwiel waarvan jy in beheer is, waarvan jy verseker is, as jy daar in beheer is dit soos 'n comfort zone. Dis 'n plek waar jy gemaklik is, waar jy weet, jou voet is nog op die grond. Maar wanneer jy daai stuurwiel vir die Here oorgee, dan sê jy vir hom, Here, ek gaan nou net ontspan en ek gaan in vertroue op u oorgee, en dan moet ons die Here vertrou, waarin hy ons vat, is die beste. Hoe hy bestuur is beter as ons. God wil hê dat jy hom ten volle moet vertrou. God wil hê jy moet volle beheer van alles in jou lewe aan hom gee. Want die woord sê vertrou op die Here met jou hele hart. Dit beteken jou hele hart is op die Here gerig. As ons eerlik met onsself wil wees, sal ons erken dat ons glad nie daarvan hou om beheer te verloor nie. Die meeste mense ervaar, selfs in die kerk sien ons dit dag vir dag. Mense gee hulle lewe vir die Here, hulle sê, ja Here, ek sal u dien, Here, hier is my hart, maar wanneer hulle moet alles oorgee, dan werk dit nie so lekker vir hulle nie. Jy sien, ons is mos die een wat planne maak oor ons lewens en ons toekoms, tot in die fynste detail. Maar ek kom agter dat baie keer wanneer ons planne maak, toekomsplanne maak, fyn detail uitwerk, is God nêrens in ons beplanning sigbaar nie. Terwyl ons moet leer om ons planne vir God te gee.
Die Bybel is baie duidelik as hy vir ons sê, dit is egter wanneer ons op hierdie plek kom waar ons ervaar en beleef dat ons planne uitmekaar val en die gebede nie beantwoord word soos ons gehoop het nie. Dat ons besef hoe belangrik dit is om volkome op God te vertrou. Want jy sien baie maal, dan is ons besig met ons eie planne en ons beraam vir ons goeie planne, want ons wil vorentoe in die lewe gaan, ons beplan. En daar is niks meer verkeerd om te beplan nie, maar beplan saam met God. Moenie laat God saam met jou moet beplan nie, beplan jy saam met God. Met ander woorde, ek val in by God se planne vir my lewe. Dan sal jou planne nie meer uitmekaar uitval nie, en dan sal jou gebede beantwoord word. Miskien nie altyd soos wat jy gedink het dit behoort te wees nie, en ek dink dit is waar baie keer dit vir die mens so moeilik is. Dit is dan wanneer dit moeilik is om te aanvaar, dat ons planne nie altyd binne God se wil is, of God se raamwerk is nie. Partykeer moet ons dit met 'n duur prys agterkom, wanneer ons planne maak. Ek dink aan 'n geleentheid, per geleentheid, toe ons baie swaar in die bediening gekry het, finansiëel, het ons dit nie baie breed gehad nie, en ek het begin planne maak. Wat kan ek doen om dit beter te maak? En ek kry 'n mooi plan en ek begin met die plan en aanvanklik lyk dit baie goed en dit gaan goed, maar op hier langs die pad begin die wiele ook afval. Begin die planne ook uitmekaar uitval en ek was in 'n worsteling met die Here. En ek het met die Here gepraat en sê, Here, dit was dan nou so goeie plan. Ek het soveel vrede in my hart gehad oor hierdie plan. Die Here sê, maar dit was nie my plan nie. En nou het jy verlies gelei as gevolg van die feit dat jy meer vertrou het op jou plan as om my te vertrou om vir jou iets uit te werk. En ek moes maar bely en ek moes maar sê, Here, ek is jammer, ek het gefouteer en vergewe, en die Here vergewe. Die Bybel sê sonder om te verwyd, vergewe hy ons. En jy weet, die woorde van die Here het my so geruk daardie dag, terwyl ek so met die Here in 'n worsteling was, omdat my planne uitmekaar uitgeval het. Toe kom die woord van die Here na my toe, as jy ophou om tussen beide te gaan. Die Engelse woord sê, if you stop to interfere. Ons moet nie met God se planne indruis nie. Ons moet God vertrou. En dit was vir my 'n baie duur les. Maar die Here was getrou en die Here het vir ons deurgekom, toe ons die Here vertrou en ons planne vir hom gee. Jy sien, wanneer ons verstaan dat ons planne nie altyd God se wil is nie, is dit juis dan dat ons moet vertrou ten spyte van ons eie sinnige idees of die omstandighede waarin ons is. So Spreuke 3 vers 5 sê, moenie op jou eie insigte steun nie, maar vertrou volkome op God, want dit is wat vrede en vreugde en goeie gesondheid bewerk. Volle vertroue in God is noodsaaklik. Ons moet met ander woorde alles, Psalm 37 vers 5 sê, vertrou jou lewenspad aan die Here toe, vertrou hom en hy sal dit doen. Die ou vertaling sê, laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom en hy sal dit doen. So met ander woorde, ons moet onsself op die plek bring waar ons vir onsself sê, dit gaan nie meer oor my plan nie, maar dit gaan oor God se plan, God se tyd. Jy weet, God se planne werk nie altyd op dieselfde tydsbestek of die tydsduur of die oomblik wat ons gedink het nou met die Here deurkom nie. Die Bybel sê vir ons in Johannes 11, hy was 4 dae laat met Lazarus, maar hy was nog steeds op tyd. Dis wat die ou lied sê, even 4 days late, he was still
on time. En daarom is dit nodig dat ons lewenspad, ons planne, alles aan die Here sal toevertrou en dit vir hom gee. Want dan kan hy vir ons sy plan in werking stel. En dis wat Romeine 8 vers 28 ook sê, die ou vertaling is mos, alles werk ten goeie mee vir die wat God lief het. Die Lewende Bybel sê, God gebruik alles wat met ons gebeur of oor ons pad kom en hy span dit in tot ons voordeel. Jy sien, God wil altyd hê dat dit met jou moet goed gaan. Van Jeremia 29 af reg deur die Bybel oral te kry jy dat God se plan vir jou lewe is voorspoed, is 'n toekoms, 'n hoopvolle toekoms, sê die Bybel. Dis God se plan vir jou. Johannes kom en hy skryf daar in 1 Johannes 3 en hy sê, geliefde, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan. Dis so belangrik dit is vir God, dat dit met ons in alles goed sal gaan. Maar wat is jou ervaring? Wat kan jy na toe terugkyk in jou lewe? Of kom ek vra jou, eers die vraag is, het jy al God so met jou hele hart vertrou? As jy dit gedoen het, wat het die Here vir jou gedoen? Hoe het die Here vir jou deurgekom? Hierdie goed is belangrik om te onthou. Ons gaan net nog meer daaroor sê. Jeremia 17 vers 7 sê, geseënd is die man wat op die Here vertrou. So groei ons in ons verhouding met God en leer ons om hom te vertrou en kan ons met 'n vaste vertroue. Dis waar Hebreërs 11 vers 1 inkom. Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof dan is 'n vaste vertroue, nie op dit wat ons sien nie, maar dit wat ons bede is tot God, sodat hy dit vir ons moontlik kan maak. En daarom is dit belangrik dat ons daarna sal kyk, want die Bybel sê ook vir ons, net so 'n bietjie verder in Hebreërs 11, 6de vers, hy sê, sonder geloof is dit onmoontlik, geloof is 'n vaste vertroue, so sonder 'n vaste vertroue, as jy die Here vertrou met jou hele hart, dan sal jy weet dat hy God is, en omdat hy God is hy 'n beloner van, en hy sal altyd gee wat hy gesê het hy sal doen. 'n Vaste vertroue. Ons weet dat God sy belofte sal nakom en sy woord sal hou. Ons mag nooit aan sy woord of belofte twyfel nie. Al word ons daagliks met kwessies gekonfronteer waarvan ons die uitkoms nie kan voorsien nie. Moenie te gou moed verloor nie. Hy is altyd 'n waarmaker van sy woord, waarvoor u ook al hom vertrou. U sien, om op God te vertrou, begin met vertroue en 'n sekerheid van wie hy is. Hebreërs 11 vers 6. Hy sê, sonder hierdie vertroue in God, is dit onmoontlik om God te behaag. Want ons moet glo dat hy God is, en dat hy 'n beloner is. Met ander woorde, ons moet sekerheid hê oor sy karakter. En wanneer ons sy karakter verstaan, sal ons eers regtig verstaan en dit so persoonlik kan beleef en ervaar. En nou ek het 'n paar gedagtes neergeskryf rondom die karakter van God. En ons kan 'n wye klomp opsit hier, en die Bybel is vol daarvan. Maar ek glo, hierdie paar wat ek vandag uitlig, is meer as genoeg om vir u hoop te gee, om vir u sekerheid te gee, dat God altyd sal doen wat hy beloof het. Die woord sê vir ons dit in Numeri. Hy sê, God is nie 'n mens, dat hy sou lieg nie. In Numeri 23:19. So met ander woorde, God is nie 'n mens nie. Dis die eerste ding wat ons moet in gedagte hou,
rondom die karakter van God. En dit is nie 'n menslike karakter nie, dis 'n goddelike karakter, dis God se karakter. Die God wat die hemel en die aarde geskape het, vir jou en ook vir my. En die eerste gedagte rondom sy karakter is, God is altyd getrou. Hy sal nooit teruggaan op sy woord nie. Hy sê, ek is nie 'n mens dat ek iets sou sê en dit nie doen nie, iets sou beloof en dit nie gee nie. As jy vir my 'n brood vra, gaan ek nie vir jou 'n klip gee nie. As jy vir my 'n vis vra, gaan ek nie vir jou 'n slang gee nie. Jy sien, dis God. God is altyd getrou. As ons in die verlede kyk, dan sal ons altyd sien in ons lewens waar ons die Here met ons hele hart vertrou het, dan ervaar ons dat God bly getrou in ons lewens. Die tweede gedagte is, God is genadig. Ag, ek wens ek het soveel tyd gehad om vir u, uit elkeen van hierdie karakters kan ons baie lank oor praat. Maar ek wil dit vir u net deurgee, sodat u kan verstaan wie God is, want wanneer jy verstaan wie God is dit nie moeilik om hom te vertrou met jou hele hart nie. Ons verstaan dat God genadig is. God se genade is so groot dat ek en jy vandag nog na die woord kan luister. God se genade is so groot dat ons kom red het. God is liefde. Die Bybel sê geen groter liefde het iemand gehad nie, maar God het sy liefde aan ons kom openbaar deur sy seun Jesus Christus. God is natuurlik ook heilig. Die Bybel is baie duidelik rondom dit. Hy sê, God is heilig. Selfs nou, terwyl u na hierdie woord luister, is daar hemelwesens wat voor hom buig en sê, heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. Hy is 'n heilige God, daarom moet ons hom aanbid in gees en in waarheid. God is ook 'n regverdige God. Hy is 'n goeie God en hy is 'n almagtige God. Daarom sal hy sy beloftes nakom op grond van wie hy is en nie op grond van ons verdienste of opinies nie. Hoe vertrou ek God se wil as ek bang is? Hy gaan my dalk teleurstel. As ek in onsekerheid is, wanneer ek nog nie sy karakter... Somstyds sit ons mense binne in die kerk vir jare, maar hulle is steeds nog te bang om 'n God met hulle hele hart te vertrou. So 'n bietjie, ja, so gedeeltelik, ja. Ek het 'n paar gedagtes wat ek met u wil deel voor ek afsluit, en dit is, wanneer jy bang is om God te vertrou, wanneer jy onseker is of die Here vir jou sal deurkom al dan nie, dink net 'n bietjie aan hierdie 4 gedagtes wat ek by jou wil laat. En die eerste plek is, onthou dat jy net deel van die prentjie sien. God sien die groter prentjie. Jy kyk na jou situasie uit 'n beperkte uitgangs of 'n hoek uit. God sien die hele storie. God weet wat môre en oormôre gaan gebeur. Ons weet nie. Hy weet wat vorentoe lê en hy is besig om iets in jou lewe te doen wat jy dalk eers later sal verstaan. So, moenie bang wees om God te vertrou nie, want God weet beter. God sien die groter prentjie. Die tweede een is bid vir oorgawe, nie net vir 'n uitkoms nie. Baie keer wil ons wil die uitkoms hê, maar ons is nie bereid om met ons hele hart God te vertrou. Daai absolute oorgee, daai oorgawe te maak. Dink maar aan Jesus in Getsemane, waar hy bid, my Vader, as dit moontlik is, laat U die beker by my verbygaan, maar nie soos ek wil nie, maar soos U wil, in Matteus 26:39. Jesus se gebed was eerlik, maar dat het geëindig in 'n oorgawe. Hy het homself gegee.
bid dieselfde vir jou situasie. Wanneer jy moet vertrou met jou hele hart, bid dat die Here jou sal help, dat jy sal totaal en al oorgee, die stuurwiel in sy hand sit en sê, Here, bestuur U vir my hierdie lewensboot. En dan verstaan jy ook God se wil vir jou lewe. Die derde een is, laat gaan van die drang om altyd te verstaan. Jy weet, ons sal altyd mos alles weet, alles verstaan. 1 Korintiërs 13 sê, ons sal eendag ten volle ken, soos ons ten volle geken is, maar ons verstaan nie nou alles nie. Soms sal ons eers in die ewigheid verstaan hoekom sekere dinge moes gebeur. Intussen moet ons vertrou dat God nie sy kinders in die steek sal laat nie. Die vierde een is die laaste een, en dit is, herinner jouself aan God se getrouheid in die verlede. Dink daaraan wat die Here vir jou in die verlede gedoen het. Dink terug aan vorige situasies waar God vir jou gesorg het, waar God vir jou geantwoord het, omdat jy op hom vertrou het. Onthou, dat dieselfde God wat jou destyds gelei het, jou ook nou sal lei en nie sal los nie. Hy sê, ek sal jou nooit begewe, en ek sal jou nooit verlaat nie. Die Here is altyd daar. Dis hierdie goed wat ons as mylpale in ons lewens het, wat vir ons die moed gee, dat vir ons sê, dit is die moeite werd om op God te vertrou met ons hele hart. God se plan is altyd beter. Daarom is dit noodsaaklik, want dit is waarom dit noodsaaklik is om te glo. En daaraan vashou, want dit gee ons vrede, dit bring ons in God se teenwoordigheid, ons ervaar God se troos, en ons beleef sy krag en sy bystand, omdat ons met ons hele hart op hom vertrou het. Dit is waarom ons dit glo sonder om te twyfel. Die Bybel sê en Abraham het geglo sonder om te twyfel, en dit is hom tot geregtigheid gereken. Vertrou hom, dit is die beste besluit wat jy in jou hele lewe kan neem. Ek vertrou dat die Here vandag vir u, miskien het u nooit so daaraan gedink nie, vandag opnuut weer net vir jou bevestig het en vir jou herinner het aan, dit betaal om die Here te vertrou met jou hele hart. As die Bybel sê, vertrou op die Here met jou hele hart, is daar geen ander uitweg nie. Dis net die enigste pad om te loop, want Hebreërs 11 sê, dit is wat geloof is, daardie vaste vertroue, dat hy God is, wat getrou is, wat genadig is, wat liefdevol is, wat heilig is, wat regverdig is, wat goed doen en goed is, wie almagtig is, sterker as enige iets. Vir die Here is daar niks onmoontlik nie. Hy is altyd bereid om vir ons deur te kom. Hy is altyd bereid om vir ons te help. Die Bybel sê ook, sy oog is opmerksaam op ons gerig, om ons kragtig te ondersteun. Hulle wie se hoop op die Here is, wie se hart onverdeeld, sê die Bybel, op hom gerig is. Dit is met jou hele hart of niks nie. Moenie probeer om self planne te maak nie. Wanneer jy God vertrou, het jy die stuurwiel oorgegee. Wanneer jy God vertrou, dan het jy beheer oorgegee. Jy het oorgegee, en in daardie oorgee beleef jy dat God is 'n waarmaker van sy woord. Beleef jy dat God altyd getrou is. Beleef jy sy vrede, sy teenwoordigheid, sy troos, sy krag, sy bystand in jou lewe. Hoe bid ek dan vandag? Dat die Here vir jou sal help, dat jy God sal vertrou. Miskien het jy nog nooit so die Here vertrou nie. Miskien is dit die eerste keer dat jy vandag sal sê, Here, ek wil u vertrou met my hele hart. Dan wil ek vandag vir jou 'n spesiale gebed bid. As jy vandag sê, Here, ek het u nog nooit vertrou nie, maar ek gaan met my hele hart u vertrou. Ek weet dat ek weet, die Here gaan dit doen.
Dit is volle vertroue. Miskien het jy lanklaas die Here vertrou. Miskien het jy meer aandag gegee aan jou eie planne as om God te vertrou, sodat hy sy plan in jou lewe kan volbring. Dan wil ek vandag vir jou ook 'n gebed bid. Mag die Here jou help. Mag die Here jou toerus met wysheid en insig deur die werking van sy Heilige Gees. En mag jy in hierdie dag ervaar dat God is die een wat ek met alles kan vertrou en weet, hy sal my nooit teleurstel nie. Inteendeel, ek het nog nooit gelees van een persoon wat God vertrou het, wat teleurgesteld aan die ander kant uitgestap het nie. Ek wil jou die kans gee om te sê, Here, vandag wil ek U ook vertrou met my hele hart. Kan ons saam bid? Vader, dankie vir U onfeilbare woord. Dankie vir die ewige woord. Dankie vir die waarheid en mag die Heilige Gees nou hierdie persone wat op U beginne vertrou met hulle hele hart, wat miskien nog nooit die Here, ander het dalk lanklaas U vertrou. En vandag opnuut sê, Here, ek gaan U vertrou met my hele hart. Here, ek bid dat U deur die werking van U Gees hulle sal bedien in krag en in waarheid. En mag hulle, Here, terwyl hulle U vertrou, nie moed verloor nie, maar sal vashou totdat, Here het vir die disippels gesê, gaan en gaan wag daar totdat julle aangedoen word met krag uit die hoogte. Ek bid, Here, dat mense nie moedeloos sal word nie, maar hulle sal bly vertrou, bly glo en bly hoop en weet dat die hoop in die Here beskaam nie. Want Psalm 71 sê, O Lord, you are my hope and you are my expectation. Here, my hoop, my verwagting is in die Here en ek glo dat U dit gaan doen. Here, dankie dat ons gaan getuienis kry van mense wie God vertrou het en vir wie die Here deurgekom het bonatuurlik. Ek bid vir bonatuurlike werkinge van U Heilige Gees en krag in hulle lewens, Here, sodat hulle U sal beleef as die God van die bonatuurlike. Wonders en tekens, Here, kragtige dade, dis wat die woord sê, en mag dit so wees vir hulle, in die wonderlike naam van Jesus Christus alleen. Amen.